Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Matteus 18 vers 12, wat dink julle? As iemand 100 skape het en een van hulle verdwaal, sal hy nie die 99 laat staan en op die berge die verdwaalde een gaan soek nie? Wanneer 'n mens die gelykenis van die skaap wat weggeraak het lees, maak dit nie altyd vir 'n mens sin nie. Ek meen, hoekom 99 los om een verlore een te gaan soek? Dit maak nie sin nie. Totdat die dag aanbreek, wat jy daardie een skaap is, wat wegraak. En ons almal was al daai een skaap. God se genade het ons al baie gevind in tye wat ons verlore geraak het. Jy sien, dit is wat sy genade so wonderlik maak. Elke asemteug wat jy op hierdie oomblik gee, is net genade. En op die dag wat jy jou laaste asem uitblaas, sal dit ook net genade wees, wat jou as kind van God in die ewigheid invat. Weet vandag, dat maak nie saak wie jy is as kind van God nie. Sy genade is genoeg. Ongeag wat jou verlede is, God se genade is genoeg. Ten spyte van al die struikelblokke in jou lewe, is God se genade genoeg. In 2 Korintiërs 12 vers 9 sê God vir Paulus, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Daar is dae wat 'n mens wakker word en voel dat dit wat jy het om te bied vir hierdie lewe, is net nie genoeg nie. En die waarheid is, soms is dit dalk nie genoeg nie. Maar wat jy vandag wel kan gee, is jou beste. En dit is genoeg. Want waar jou vermoëns en kragte eindig, is waar God se krag deur jou swakheid kan begin skyn. Here, dankie dat u genade vir my genoeg is. En dat u krag juis tot volle werking kom, wanneer ek swak is. Vandag voel ek oorweldig en onbevoeg, maar ek weet dat deur u kan ek enige iets oorkom. Vul my vandag met u krag, terwyl ek al my tekortkominge aan u oorgee. In Jesus naam bid ek dit. Amen.